Die afgelope naweek was dit tyd vir die jaarlikse Bat Run in Kaapstad. Die doel om die stad se drie bekendste pieke in die nag uit te hardloop: Duiwelspiek, Tafelberg en Leeukop. Anja Knoblauch, gewapend met 'n GoPro, het die uitdaging aangepak. Dis hier aan die begin van die Bat Run. Die mense agter my is besig om in te skryf, reg te maak. Die weer lyk goed. Ons is 7 uur wegspring, ons is 10 minute daar. Duiwelspiek was eers aan die beurt, maar die weer het gou gedraai en die omstandighede het versleg. Op Duiwelspiek het die wind kwaai opgesteek en deelnemers het in 'n donker wolk ingedraf. So dis gewag het. Maar ek het 'n bietjie anders hier bo. Die Duiwelspiek. Die wind waai. En is nie koud nie, maar die temperatuur is baie laer as wat daar onder is. Tafelberg se McClears Beacon was volgende, maar weens die swaar mis was dit moeilik om die roete op die berg te volg en 'n klomp drawers het erg verdwaal. Dit is nou vinnig hier verdwaal. Net hier bo, so amper daar. Dit is net McClears Beacon toe gaan. Ondanks die stormsterkte wind en erge mis is niemand beseer nie en daar was nog net een piek oor. Ek is nou aan die onderkant van Platteklip. Die laaste hindernis was Leeukop en alhoewel dit ook die maklikste piek was, wou die bene nie meer so lekker saamwerk nie. Na sowat 9 ure het Anja die Bat Run se eindstreep gehaal.